The godliness that God calls us to be. Hallelujah. Prys die naam van die Here. So ons doen nie God se wil, God se werk omdat ons voel nie. We are called into it. You are called as a pastor. You are called as a believer. You are called as a elected. You are called to be carriers of this gospel. And that's why this morning I can declare that this word, hierdie woord is 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word. Dit is hierdie woord wat ons sal dra tot next week Sondag. Dit is hierdie woord wat ons sal sustain. Dit is hierdie woord wat ons 'n gedagte sal gee om iemand te bemoedig. Dit is hierdie woord vanmôre wat ons sal staande hou. Prys die naam van die Here. Halleluja. Prys die naam van die Here. Wat 'n wonderlike woord vanmôre. Die betroubare woord wat lewe gee, 1 Johannes. Prys die naam van die Here. Maak dit die moeite werd, lewe in die lig. Dit is dan die boodskap wat ons by hom gehoor het en aan julle meedeel. God is lig en daar is hoegenaamd geen duisternis in hom nie. So as ons die lig is, is daar geen duisternis in ons nie. Prys die naam van die Here. Because we carry the light. As ons een lig net afsit hier vanmôre, net een aanlos, dan gaan ons sien die een lig maak 'n sekere gedeelte. En dan gaan 'n sekere gedeelte 'n skadu wees. Nou so bring die Here ons almal bymekaar. Imagine ons almal as 'n lig. Prys die naam van die Here. So hoe groot ons is nie net 'n lig, ons is 'n betroubare woordelike lig wat skyn. So imagine when we unite. Imagine when we unite. What will happen to this ministry? What will happen to this congregation? En ek weet binnekort moet ek begin met my introduction, my outreach. Prys die naam van die Here as 'n bediening. But I need to speak on Faith Mission Ministries' behalf. When you unite in being the light to this area, this world, your surrounding, your workplace, praise die naam van die Here. It means that all things will be possible. Because we carry the word of the Lord. We carry the light. We carry purpose. Because we have purpose. If anyone believes that you don't have a purpose, the youth, when you come and sing here, there is purpose in it. Everybody. Sometimes kom Pastor Stephen en sê net twee dingetjies. That's purpose. He comes to say what God wants him to say. Sometimes he doesn't even want to say because God didn't just there is leadership. There is, praise die naam van die Here. And then he will sit and just enjoy. Now I also want to sometimes just sit there and enjoy, praise the naam. So I want someone here. I want someone there. I want someone over there. So please make yourself available so we can wat is die woord wat ons gebruik? So we can stagger. Stagger means nowadays, as the world is moving into a different direction. First, everybody used to go on lunch break. Now there is a staggered lunch. So meaning that you will go alone on lunch break now. Because the work must go on. Praise the naam van die Here. So we must have that principle. There must be a staggering here. That's why we see sometimes there's different koortjie. Praise the naam van die Here. So kom net ons mekaar. Kom help in daardie aspek. Prys die naam van die Here. So ja, die Here het gepraat vanmôre. Die Here sê dat dit is die moeite werd om te weet dat ons sy lig is vanmôre. Dit is die moeite werd om in hierdie ministry te wees en te kan weet dat jy het purpose. For those who don't believe yet that you are the word or you can become the word, you have the opportunity. Just go and experience God in a way that you've never experienced before. For the word has become flesh, and we are that word. We have become that word because ons het die Here aangeneem as persoonlike saligmaker. En hy het ons vergewe, prys die naam van die Here. Hy het die prys betaal. Kom ons gee die Here 'n prys vanmôre. Halleluja. Yes, Lord. Prys die naam van die Here. Wat 'n voorreg dit is vanmôre. Halleluja. Ons het 'n baie wonderlike versoek, eerbare versoek.